Hallo, ek wil maar net sê good luck vir die mense wat hierdie sien. Gaan soek hom op. As jy jou maatjies wil wys en jy kyk enige iets, onthou video lifting number 2. Okay. Jy gaan 'n ander een opkom, video number lifting 1 en dit is sover die beste een, number lifting 1. Dit is freaking cool. Okay. Maar anyways, jy kort 'n swart tou. 'N voeltjie ook. En obviously 'n voel aan. Okay, maar anyways. Dan vat jy die dikste stuk van 'n boom. Jy gooi jou tou oor, loop hom aan die voeltjie sy ook en maak 'n lasso met die ander punt. Dan as jou foon binne is en jy die haak toegemaak, dan trek jy hom. En sodra as wat jy hierdie trek, lig jou hok. So, sien, dis hoekom ons 'n lasso maak, dat die hok kan lig. Kyk, ek gaan hom nou hoor vat. Nou sit daar oor die muur te danke aan 'n lasso. Sien, daar hang nou uit die boom uit. En nou gaan ek hom laat sak met 'n lasso. Okay, maar eintlik die hele punt is ons wil nou kyk hoe lyk dit as jy nou opgaan. Toe dink ek, hoekom probeer ek dit nie met myself nie? Toe lig my sussie my. Dit was lekker, maar jy kort iemand sterker as 'n sussie. Toe besluit ek, hoekom lig ek nie my foon nie? Want as my foon lig, dan sien ek nie so maklik ek sien alles. So, jy gaan tussen die hok. Kruip net bietjie weg. Okay, so daar's ons die grond. Van die hok wat toe maak. Nou sien jy, hier is my lasso. So nou gaan ek my lasso trek en dan gaan ek die ander kant van die straat sien. Ons gaan nou net bietjie deur die blare. Want dis by my ouma se huis. So, ja, hoe gaan dit met julle? Ek gaan net bietjie plek het nervous. Hoe wie almal dit sien. En number 1 is jy wat ek nou gepost. Love you.